Johannes 17 vers 8. Want die woorde wat U my gegee het, het ek aan hulle gegee, en hulle het dit ontvang en waarlik erken dat ek van U uitgegaan het, en hulle het geglo dat U my gestuur het. Waarlik erken dat ek van U uitgegaan het, en hulle het geglo dat U my gestuur het. Johannes 16 vers 25, 27 en 28. Hierdie dinge het ek deur gelykenisse tot julle gespreek, maar daar kom 'n uur wanneer ek nie meer deur gelykenisse tot julle sal spreek nie, maar julle openlik van die Vader sal vertel. Want die Vader self het julle lief, omdat julle my liefgehad en geglo het dat ek van God uitgegaan het. Ek het van die Vader uitgegaan en in die wêreld gekom. Weer verlaat ek die wêreld en gaan na my Vader. Vader, dankie dat U Jesus gestuur het. Dankie Jesus dat U gekom het. Dankie Jesus dat U voltooi het waarvoor U gekom het. Dankie dat U teruggekeer het na die Vader. Dankie dat U verskyn aan die wat U in die Gees verwag vanuit U posisie van gesag by die Vader. Verborge in Christus sit ons die werk van Jesus voort om in die Vader te glo.